Hallo julle, raai wat? Dis bietjie tyd vir So What the Days of Louis Liebenberg. Julle, die burger het 'n eksklusiewe interview met Louis Liebenberg se stiefdogter, Desi se dogter, Lou my gehad, waar sy haar hart oopgemaak het oor haar ma wat nou al byna 'n jaar in die tronk is, hoe sy voel oor Louis Liebenberg en hoe hierdie hele situasie haar begin affekteer het. Lumay vertel sy kan op 'n enkele hand tel hoeveel keer sy al met haar ma in hierdie laaste jaar gepraat het en dat dit onmoontlik is om maandelange se gesprekke in 2 minute met haar ma oor 'n foon te moet hê. Sy vertel ook dat haar ma bitter lief is vir Louis en as sy weer hierdie keuse sou moes maak, dat sy steeds vir Louis sou kies en dat sy nooit teen hom sal draai nie. Lumay vertel ook dit voel vir haar asof haar ma basies dood is, want sy kan haar ma net op foto's en video's sien en dat sy skaars met haar ma kontak het. Sy sê ook dat Desi nog nooit in haar lewe so na aan die Here was nie en dat sy voel dat dit dalk 'n nodige isolasie was waar sy die Here moes vind. Ek is baie lief vir die Here en ek is baie lief vir mense, maar dit is baie snaaks hoe baie van hulle die Here in die tronk vind. Who said that? Lumay vertel ook dat sy passievol is oor uitsending en dat sy baie lief is om op radio te gesels en dat sy selfs vir haar stiefpa op die Waarheid radiostasie gesels het of gewerk het totdat dit toegemaak is weens Tyromix se val. Sy sê ook sy kry vir Louis baie jammer wat in die tronk sit en alles wat deur op die oomblik gaan. Dan eindig hulle die interview al waar sy sê dat as jy 'n ma het en jy kan met haar praat en vir haar gaan kuier, gaan doen dit. Want jy weet nie wat dit beteken totdat jy dit nie meer het nie. Wat dink julle van hierdie interview? Het julle die interview gaan lees? En hier is die belangrike vraag. Kry julle vir Desi jammer? Dink julle Desi moes al uitgewees het op borgtog? En is julle gereed? Want volgende week Woensdag is Louis Liebenberg weer in die Bronkhorstspruithof, waar ons sal hoor of daar al 'n plekkie vir hom oop is in Weskoppies en wat aangaan met sy borgaansoek. Dit was bietjie So What the Days of Louis Liebenberg. Like, share, comment vir meer. Okay, bye!